Lieve vrienden, hartelijke goeiemorgen en baie welkom aan elkeen van jullie, ook vir jullie wat by die huis inkyk, baie welkom by vanmorgen se eredienst. Mag vanmorgen belewenis wees waar jy God ontmoet. Mag hy jou kom haal daar waar jy is. Ons is net mense en ons is op verskillende fases en plekke in ons lewe. Mag God jou kom haal en optel en by sy voete vanmôre kom neersit. Dis adventtyd en vanmôre spesifiek fokus ons op vrede. Vredefors is 'n lied of die woord vrede en die assosiasie vrede kom baie keer ons sing daaroor. Ons lees daaroor in die Bybel dat God ons vredefors is. Nou met persoonlikhede soos myne en Reynou sin is dit baie moeilik om altyd vrede te bewaar. Ons het maar vurige persoonlikhede en daarom is dit ook lekker in die kollegaspan om vir Janneke en Jana te hê wat die vrede bewaar. So nou en dan ook in die kollegaspan. Dit is 'n voorreg om die Van der Sluys en Erasmus families vanmôre welkom te sê. Ons gaan julle babietjie doop vanmôre, so baie welkom vir julle. Mag vanmôre vir julle ook 'n besonderse erediens wees. Jesus is hier. Jesus is Heer. Die gebed wat ek dalk die meeste in my lewe bid, is Here, gee asseblief vir my geduld. Nou dadelik. En ek dink vir baie van ons is dit maar hoe ons gebede klink, om geduldig te wees, sodat dinge kan ontwikkel en daar iets kan plaasvind, in plaas van om te vroeg die vlytjie te blaas. Met ander woorde, om bietjie voordeel toe te laat. Dis waar die gedeelte vanmôre in 2 Petrus 3 gaan. God wag om te sien of ons nie dalk tog sal groei om in vrede deur hom aangetref te word nie. In 'n toestand van tevredenheid, van heelheid en van welwees. Terwyl ons om ons geregtigheid laat geskied en daarom ongesensuur kan wees. Hoe lyk ons geduld met God en met God se wêreld? En hoe leef ons met hierdie wêreld? En hoe leef ons met vrees, met vrede? Herders op die oop velde het dit daardie dag met vrees gereageer toe hulle God se verskyning deur die engele verneem het. Die boodskap van die engele was echter vrede vir julle. As jy vanmôre by ons kuier, jy is dalk 'n besoeker, wil ons graag net vir jou welkom sê. Ons gaan vir jou 'n kaartjie gee. Janneke het gesaniteer, so as jy net jou hand so sal lig, as jy dalk vanmôre by ons kuier, ons wil net vir jou sê welkom. Is daar dalk iemand wat by ons kuier? Nee wat, dis meublement vanmôre, so baie welkom al die lidmate, nê? Nee? En is daar iemand wat verjaar het in die week wat verby is of in die week wat kom? Enig iemand wat verjaar het, daar is 'n verjaarsdag. Tannie het wanneer verjaar? Verjaar tannie môre en tannie is weer 16. Weer 16. Baie geluk met tannie se verjaarsdag. Is daar enig iemand anders? Daar toer agter in die middel is daar hand. Wanneer verjaar jy? Saterdag. Baie geluk met jou verjaarsdag. Mag het 'n mooi nuwe jaar wees. Daar sê. Ons gaan die erediens begin en ons gaan saam sing Kom loof die Heer. U kan staan as ons saam sing. Hij is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die grootte alweer.
met mijn hele hart. Hij geeft al wat roep, weer nieuwe kracht. Uit mijn zondes vergeef, en hij maakt mij zeker. Laat alles in die groot heel af, vol de Heere loof, loof met mijn hele hart. Hij geeft al wat roep, weer nieuwe kracht. Loof voor hemel de Heer, al die engelen saam. Laat alles in die groot heel af, de Heere loof, loof met mijn hele hart. Hij geeft al wat roep, weer nieuwe kracht. Kom loof de Heer, alle knechten van de Heer, wat s'nachts in die huis van de Heere staan. Hef op jelle handen naar die heiligdom en loof de Heer, en loof de Heer. Ik kan maar die sitplekke inneem. Jesaja 11, Jesaja 11 sê, een takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaai. Een loot uit sy wortel sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus. Die gees wat wysheid en insig gee. Die gees wat raad en sterkte gee. Die gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Die takkie sal vreugde vind in die diens van die Here. Kom, Heere Jesus, ja, kom spoedig, Heer. Genade, vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun, Jesus Christus, wat gekom het, hier is, weer kom, weer gaan kom, en die Heilige Gees, wat ook in hierdie adventstyd, God se hoop, sy vrede, sy vreugde en sy liefde in ons harte wil laat leef. Julle gaan nou weer moet staan, want ons gaan 'n kersliedjie sing. Welkom o stille nag van vrede. Welkom o stille nag van vrede. Onder die suiderkruis, wyl stemme uit die al verlede, oor sterre velde reis. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die onze helder somer kersfeest in Nederland toe heer. Hoor jy hoe sacht die klokke bye in nieuwe ouwe taal? Kijk zelfs die nachtelijke zweeën, vertel die jouw verhaal. Kerstfeest kom, Kerstfeest kom, gee aan God die eer. Schenk onze helder zomer kerstfeest
en Nederland toe, Heer. Voel jij ook nou zijn warm liefde, als ons die dag gedenkt. Doe wij zin aan ons gestieren, ons grootste kerstgeschenk. Christus kom, Christus kom, geef aan God die eer. Schenk onze zomer kerst is een Nederland, o Heer. Dankie. Julle kan maar sit. Romeine 8:15. Help my om bietjie na te dink oor die koms van die koning. As ons daar saam lees, lees ons aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het waar te maak. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik. Soos al geskrywe staan, daarom sal ek die loof voor die nasies en tot eer van die naam sal ek 'n lofpsalm sing. Elders lei dit verbly julle ander nasies saam met sy volk en prys die Here alle nasies, loof hom, alle volk. Advent is 'n wonderlike tyd en ek dink dit help mens om so na 'n besige jaar en veral ook hierdie jaar na te dink oor wat dit beteken as Christus kom. Nou Advent het 4 sondae waarvan ons verlede sondag begin het met hoop, die sondag van hoop, hoop op die Here wat weer kom. En daarom gaan ek hom vanmôre aansteek. En vanmôre is die sondag van vrede. Volgende sondag kyk ons na die sondag, na die sondag van vreugde en die sondag daarna dan natuurlik die sondag van liefde. En ons sluit dan hierdie adventstyd af met ons kerssondagdiens waar ons die middelkers gaan aansteek, die dag wat die Here gebore is, die dag wat hy die eerste keer ook gekom het. Op die tweede sondag, die sondag van vrede, bevestig dit iets vir ons dat Johannes die Doper, toe hy gekom het om die weg oop te maak, die koms van die Here, die koms van die vredevors voor te berei, hy wat vir alle mense vrede op aarde gebring het, hy in wie God 'n welbehaag het, ons moet die vrede wat die Here vir ons gebring het, in die wêreld indra, en ons moet dit bevestig. En ek dink ons sukkel somtyds daarmee. Veral as ons dink aan die ontevredenheid in ons land, in ons samelewing en ook in ons wêreld. As gelowiges is dit ons werk om dit te bevestig, dat ons dit betreur as dit swaar gaan met ons samelewing. Dat ons dit voor die Here sal kom neerlê en dat ons sal bid dat sy vrede hoogtey mag vier, hierdie advent en besonder hierdie kersfees. Nou, ek wil graag die kinders vra, ek het nou iets van die adventskers kers verduidelik en ook die adventstyd, maar as hier kinders is wat vanmôre gou wil vorentoe kom, jy kan vorentoe kom, ons het 4 kouse,
Ons gaan vanmorgen iets uit die eerste kous uithaal met de opdracht voor jou om in hierdie week by die huis te gaan haal. Dit is nie die nieuwe iPhone nie, maar hier is iets wat ons vanmorgen... is al een kind wat vanmorgen een pakkie by my kom haal? As daar nie een kind is nie, wil iemand nie net voor in toe kom nie? Sal jy dankie, Bill? Maar ek sal jou... Ja, jy gaan jy hier kan bykom. Hier kom nog een daarom. Dankie dat ek nie alleen nie hoef te staan nie. Sal jy kan bykom? Ek denk jou sissie gaan ons daar ook meer kan help met hierdie. Wat denk jy doen mens met dit? Cookies daarmee. Cookies. Jy kan maar vir jou ook een kom al. Oei, en nou het ek nie eers een masker op nie, jammer. Wat maak, denk jy maak mens daarmee? Oké, okay, so as ons in hierdie week... Mag hulle nog goed kry? O, hulle mag nog goed kry. Julle moet eintlik hierdie kry. Alles. Kan ek... Maar moet hulle dit nou saam doen, of hoe gaan dit nou werk? Kry elk en een. Is dit een? Nee, Janneke, ek verstaan nie. O, gaan een mens die koekies bak? Nou, gaan jy kies wat se een gaan die koekies bak? Gaan jy die koekies bak? Onthou net, ek gaan nou vir jou my adres WhatsApp. Dit is baie belangrik, maar die gedagte is, dat ons sal koekies bak, en dit vir iemand gee, met wie ons dalk wil vrede maak, of vir iemand wat ons in hierdie tyd wil seën. So volgende week is het jou beurt. Hoor jy, jy preek nie? Jana, dit is sy beurt. Julle moet volgende week onthou. Jammer dat ek nou nie vir jou iets het nie. Sies, Janneke. Sorry, jylle, dankie, jylle kan gaan sit. Sjoe. Ek onthou altyd, ek was ook nooit gekies vir sportspanne nie, so. Ek weet precies hoe hulle voel. En dan moet ek die balle ook onthou. As jy kunstsinnig is, en jy vir ons een bal wil versier, en wat in hierdie week doen, en volgende week vir ons terugbring, sal ons graag ons kersboom wil verstuur. Dit is nie net vir die kindersie, hier is een paar groot mense wat ook lekker kunstsinnig is. Ek gaan nou weer boontoe gaan. Het ek alles gedoen? Jy kan hierdie kom aansteek. Baie dankie, Reino. Ek wil graag ook een gedeelte uit Johannes uitlees. Ek het nou gepraat van Johannes die doper, waar hy dan staan, toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle. Ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers. Maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang, as iemand deur my ingang, Jesus sê dit, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. Een dief kom net steel en slag en roei uit. Ek het gekom, sodat hulle die lewe kan hê. En dit in oorvloed. En dit is vanmorgen ook die belofte vir my en vir jou. Christus Jesus het gekom, sodat ek en jy die lewe kan hê. En dit in oorvloed. Ons gaan die Here nou loof met lied 284. Maar ek wil graag hê dat u bly sit terwyl ons hierdie lied sing. Kom ons sing dit as 'n gebed. Daarna gaan Reinhou vir ons die doop bedien en ons gaan dan voort om die skriflesing saam te lees. Laat hier die vrede weer my vloei, waar raad is, laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroosting wees, en kracht gee die geloof in die, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te haak, ja, om liefde, ha,
ander bo myself, en ook eerder te gee as te verwacht. Laat hier die vrede dier my vloei, en laat ek hoop gee wat daar twyfel is. Ek wil die lig in duisternis laat skyn, laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te haag. Ja, om liefde ander bo myself, en ook eerder te gee as te verwacht. Laat hier die vrede dier my vloei, leer my om ook soos jy te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te sterf, dat ander jy al meer in my kan sien. As hy, goeiemorgen gemeente. Marcus, jy moet 'n bietjie opstoot, asseblief. Goeiemorgen. Ek wil graag vir Joa hulle vorentoe roep om hier by my te kom staan, asseblief. Marcus, sal jy daai fotootjie opsit asseblief? Dankie. Terwyl ek hier sit, Jan Annekom, Tannie Karen, dis nou oupa en ouma. Baie geluk julle, ons is regtig saam met julle bly. Hier is die jong man, vriende, hy is al so oud, hy kan al self amper in die gang afstap. Kom staan hier so asseblief by my, dit is Mila en Hermijn. Wil jy altyd sê Hermien, Hermijn. Suzanne, dit is ook jou familie, nee, en ook hier so vir altyd, oom Hans, hulle baie geluk vir julle ook, en ook die familie wat hier vannacht kuier, dit is een voorreg om hierdie pad saam julle te stap. So vriende, in kort, ons het die afgelopen tyd so baie babas gedoop, so ek voel dit is al so in ons in die afgelopen tyd wat ons praat oor die doop, en elke keer bly dit verskrikkelijk speciaal. Dit bly verskrikkelijk kostbaar. God stap een pad met mense, hy stap een pad met ons as gelowiges. So, een paar goeders oor die doop, en daar gaan ek vir julle vra, ek dink die eerste ding is, hoe maak ons die doop sigtbaar? Hoe maak ons die doop sigtbaar in die alledaagse lewe, laat klein Johannes Joshua van der Sluis dit verstaan, dat het vir julle sinvol is. Deur al die doeke, deur die min slaap, deur, partykeer is julle kwaad vir mekaar, partykeer is julle kwaad vir die wêreld, of en ander keer is julle lief, maar hoe is ons sinvol in hierdie proses betrokke? En dit is iets wat die doop vir ons openbaar is. Dit is God se eerste uitreik aksie na ons as mens toe. En nou kies ons as kinders dan nie vir hom terug nie, nee. Sy liefde kom altyd op ons neerstort, soos 'n groot waterval, kies God vir ons oor en oor, en ons is deel van sy story. Dit is die story wat God ook met julle stap, so sterkte met al hierdie dinge, wat van, en elke keer as ons 'n baba doop, elke liewe keer, dan word die gemeente van Christus ook gedoop. Dit is, ek en jy kry ook simboliese water op ons koppe. Waar jy gedoop is, waar is hulle gedoop? Daar in die noorde, waar is hulle gedoop? Klerksdorp. Hulle is gedoop in Klerksdorp. So elke keer as ons doop, dan is jy terug in jou plaaslike gemeente waar jy die doop ontvang het, en jy kry hierdie een belydenis. Jesus is Heer, Jesus is hier. Jesus is Here, Jesus is Koning, en sy koningheerskappy maak dat hy nou aktief teenwoordig is in die wêreld. En dit is die betekenis van die doop. En daarom gee ons vir julle 'n kers, en julle moet nou familie 'n kers kry, en julle elkeen moet 'n kers kry, en julle moet julle almal se doopdatums uitvind, en elke dag, op daai tyd van die jaar, steek julle daai kers aan, en julle deel hierdie stories om die tafel, soos wat ons die aandag om daai tafel gesit het.
Julle is ook hier getrouwd, 11 April 2009. 2009 is ook julle hier getrouwd, wat julle die eed aan mekaar afgesweer het in die teenwoordigheid van die Here. En hierso gaan ons nou weer. Mila, is jy hier gedoop? Ja. Mila is ook hier gedoop. Wat een voorreg. Vrienden, hier is Johannes Joshua van der Sluis. Hallo man, ek het gesaniteer. Ek het vir julle drie vrae. Belei julle dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wereld gekomen het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Aanvaar julle die Bijbel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk, soos die belijdenisskrifte dit verwoord as die ware en volkome leer van die verlossing. En beloof julle om hierdie kind in die leer tot die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Wonderlik. Het julle enige familie wat voorin, wat nabij wil staan? Of? Is al van die girls, Susanne, is al van jou dochters? Julle is welkom, is hier iemand van nader staan, oumas, oupas? Alta, is julle lis? Ok, Alta gaan nie kom staan. Jy stem saam, nee? En hy gaan een groot gemie wees, hoor ek? Nee. Ook een boys daar. Ja, ek moet nie sulke grapjes met hierdie familie maak. Hier sit Suzanne met haar baf en is ook een boys daar baf. So is het baie lig loop hier. Kom eens staan harder. Johannes Joshua van der Sluis. Ek sê jou in die naam van die Vader. Ek roep jou in die naam van die Seun. In die naam van die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat ons hierdie belofte vandag kan vier, dat U van ons kies. En dit beteken dat ons verskriklik kostbaar is en verskriklik speciaal is en baie keer in die wereldse oë dink ons nie so van onszelf nie. Maar Heere, dankie vir hierdie belofte dat U saam met ons stap en dat U nou teenwoordig is en dat U koning is oor hierdie wereld, en daarom kan ons, soos Dafrey vanoggend gesê het, vrede hê oor my omstandighede, want U regeer. My gebed is dat U vir Hermijn en vir Joa en vir Mila, en vir klein Joshua sal seën, vir hulle hele familie, vir ons as geloofsfamilie, om ook lief te wees vir hulle. Om ook hulle spesiaal te laat voel, en om daar te wees vir mekaar. Heere, maar dankie vir hierdie groot belofte van Lukas 3 vers 22. Joshua is U geliefde kind, oor wie U hom verheug. Dankie vir hierdie belofte. Amen. In jou stilte tyd, in jou gebedstyd, ek wil ek vra vir paar hande, wat vir hierdie gesin sal bid in die volgende 3 weke. Kan ek paar hande sien, asseblief? Dankie Suzanne. Die skip is bykie leeg, kan ek bykie hande sien? Dankie Pauline. Bid asseblief vir hierdie gesin. En ek wil graag vir julle ook net het 'n boekie gee van aartsbiskop Desmond Tutu, baie mooi kuns in, en hier soos die doopseel net 2 tekste, Lukas 3 vers 22 en Sefania 3 vers 17 en sy Christuskersie wat elke keer op sy doopdag brand. Kan ek gaan vir die meneer kry? Draai jy om meneer? Ek gaan so van achteraf vat. Toringkerk, geef hom een lekker hande klap, ons jongste lidmaat. Baie welkom, buddy. Zwaar al, hè? Baie geluk, julle. So voorig, dank u daar, vry. Ja. Mila. Ja. Vrienden, ons lees vanmorgen uit 2 Petrus 3 uit, en jy kan jou Bybel daar oopmaak. Ek moes uit Jesaja 40 uitgelees het, maar toe sien ek, ek het in februari daarover gepreek, en gelukkig help die leesrooster ons met die tekst uit die Nuwe Testament ook uit, en 2 Petrus 3 het my nogal bykie beet gehad hierdie week. Dit sluit fantasties aan,
by die adventstyd. Die tyd waarin ons nou is, waar ons ons harte, ons geloofslewe voorberei op die koms van Christus. Die wederkoms. Hierdie aktiewe verwagting wat ons eintlik maar partykeer bietjie vergeet. Wat ons moet hê in ons lewe en in ons elke dag van Christus se koms in ons lewe. Ons gaan lees daarvan af vers 8 tot 15 af, het sal ook op die borde verskyn. Een ding moet julle echter nie vergeet nie, geliefdes. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Maar die dag van die Here sal so onverwag soos 'n dief kom en op die dag sal die hemel met 'n groot gedruis verdwyn, die hemelliggame brand en tot niet gaan en die aarde met alles wat daarop is vergaan. Aangesien al hierdie dinge so aan hulle einde gaan kom, moet julle des te meer vroom en aan God toegewy lewe. Leef in verwagting dat die dag van God kom en beywer julle daarvoor. Die dag waarop die hemel in vlamme sal vergaan en die hemelliggame sal brand en wegsmelt. 13, maar ons leef in die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, moet julle julle daarvoor beywer om vlekkeloos en onberispelik voor God en in vrede met hom te lewe. En beskou die geduld wat ons Here met ons het as 'n geleentheid om gered te word. So het ons geliefde broer Paulus immers ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskrywe. Is die klank dalk net so bietjie hard? Ek hoor myself so klein bietjie, ek wil net op julle skree nie. Sy reg so, sy mooi duidelik, dankie Tannie. Nou vriende, ons het die geneigtheid om verskrikkelik maklik 'n skeidsregter te kritiseer. Soms ten onregte, maar meestal met goeie rede, veral as jou span speel. Die kritiek wat ons dikwels teen 'n skeidsregter het, is om te sê, hy blaas die game dood. en wanneer ons dit sê, bedoel ons waarskynlik dat hy te vinnig te veel sy vlekkie gebruik. Hy gee nie genoeg voordeel nie en hy probeer kyk of hy 'n fout, 'n wins vir die ander span kan kry. So dit lyk vir my, 'n goeie skeidsregter weet wanneer om te blaas. Nou God is nie soos 'n skeidsregter wat 'n game doodblaas nie. As ons 2 Petrus 3 lees van die genade tyd wat die Here vir ons gegee het, kry ek die prentjie van 'n skeidsregter wat weet wanneer om te blaas. Miskien kan hier nog iets gebeur. Daarom sê ons vir mekaar in hierdie gemeente, ons moet die regte vrae begin vra. Ek dink nie ons moet so seer vra en verskoon my, wat die hel gaan hier aan nie. Ons moet leer om te vra, wat in die hemel gaan hier aan? Wat kan God hieruit ontwikkel? Dit is wat het beteken dat God nie net die skepper van die hemel en die aarde is nie, maar dat hy ook die God van voorsienigheid is, dat hy ook die onderhouer, die een wat die skepping in stand hou, dat hy iets hieruit kan laat gebeur, dat hy ook die sleg uit die goeie kan laat uitkom. So wanneer Petrus dan nou hier skryf, skryf hy teen dwaalleraars in die gemeente. Dis mense wat die gemeente en die gelowiges spesifiek deur mekaar kom maak het. Hy skryf ook aan mense wat op daai stadium beleerde gelowiges was. En hy skryf ook aan vervolgde gelowiges.
mense wat in uiters moeilike omstandighede gelewe het. So hierdie dwaalleraars het baie dinge gesê wat die mense deur mekaar gemaak het. Maar een van die dinge wat hulle gedoen het, is om die wederkoms van Jesus Christus bespotlik te maak. Om daarmee te spot, om daarmee te sê, hulle verstaan verkeerd, want hy kom nie regtig nie. Want dan sou hy mos al daar gewees het. Julle sê die hele tyd, hy kom, hy moet kom, waar is hy dan nou eintlik? En dit het die gelowiges op daai stadium deur mekaar gemaak, met goeie rede ook, want as dit sou wees, dat ons nie sy koms kan verwag nie, waar laat het ons? Dit laat ons eintlik in 'n toestand van hopeloosheid, van wanhoop, van moedeloosheid en ontnugtering. Of het laat ons in daai houding van laat Gods water nou maar oor Gods akker loop. Gaan nou aan en maak nou maar die meeste daarvan. Palm maar die meeste in wat jy kan in hierdie werk in hierdie wêreld, want dit het in elk geval geen sin nie. Dit kan die houding wees wat ons inneem. Ons dink mos vandag anyway dat die wêreld gaan in elk geval tot niet gaan. So drink, eet, môre sterf ons. Of is dit sommer bog dat alles net tot niet sal gaan? Alles gaan sommer maar net wees, soos wat het was, en aangaan, soos wat het aangaan. Nou, ek kan nou nie help om te dink aan die kapitaliste wat maar hulle oë toeknyp vir klimaatsverandering nie, want dit net as is net 'n natuurlike siklus wat beskryf sodat mense nie net kan aangaan en verbruik en te maak met hierdie wêreld soos wat hulle wil nie. Mense wat sê dis nie ons probleem dat die olie eendag gaan opraak nie. As dit gebeur, gaan dit seker oor so 200 jaar gebeur en dan is ons in elk geval nie meer hier nie. So vat wat jy kan, solank jy die geleentheid het, want niks gaan toch kom van hierdie beloftes, dat God weer gaan kom nie. Dinge gaan anders wees. Dikwels het ons mense, waarmee ons ons week te doen het, wat nie opkyk nie. Mense wat nie vorentoe kyk nie. Wat nie God vanuit die toekoms van môre verwag nie. Maar vanuit ons eie klein wêreltjies vasgevang daarin. So alleen maar deur die harde realiteite wat ons voor ons sien. Mense wat geen verwagting het van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde nie. Ek noem hulle hyperrealiste. Jy kry mos sulke mense. Hulle grens amper aan pessimisme. Maar hulle beskou hulle self as realiste. Daai mense wat so koue water in jou gesig gooi as jy met hulle gesels. Daai mense wat wanneer jy met iets opgewonde voor 'n dag kom, elke idee van jou vermorsel met ja, maar jy moet onthou dat dit ook dat of dat of dat nooit sal werk nie. Nou, realisme is belangrik en ek dink het is sinvol om daarna te luister en somtijds in so'n gesprek te wees, maar vriende, vir ons as gelowiges, sulke hyperrealiste partykeer gif, want dit leer ons om nie God se toekoms te verwag nie. Dit leer ons om nie nou reeds met die volle realiteit te begin leef, wat ten volle waar sal wees, wanneer die nuwe hemel en die nuwe aarde daar sal wees nie. Wat is die kern hiervan? Geregtigheid en vrede wat op pad is. Nou, ek dink aan die beeld van steierwerk, wanneer 'n nuwe gebou gebou word. Steierwerk reg rondom die gebou en terwyl daai gebou gebou word, sien ons eintlik net die steierwerk. So eendag sal daar 'n dag kom en wees wanneer die steierwerk moet afgebreek word en die nuwe gebou in sy glorie daar sal kan staan. Dit sou mens kon sien as die nuwe hemel en die nuwe aarde. Maar vir nou is dit nodig dat die steierwerk die gebou omring. Daardie steierwerk is nie die gebou self nie, maar dit is op pad
na daai gebou toe. Dit is wonderlik dat ons in hierdie adventstyds iets kan besef dat God ons wêreld liefhet. Klein babietjie wat niks verstaan nie. Kom God en hy sê ek wil jou God wees. God maak bemoeienis met my en met jou en met ons wêreld. Dit gaan my verstand te bowe. Die inkarnasie, die vleeswording van Christus is 'n bevestiging hiervan. Die materiële wêreld is nie sleg nie. God leef juis nou daarin en hy wil nou hier betrokke wees. As ons kyk na ons wêreld, moet ons besef God mors nie sommer net met sy skepping nie. Hy het nie maar net materie en 'n wêreld en 'n aarde geskep sodat ons uiteindelik by die regte egte lewe kan uitkom wat net van 'n geestelike aard sou wees nie. Ek dink een van die onderskeidende kenmerke van die Christelike lewe is die fisiese wêreld. Dit maak saak dat ons nie wanneer ons ook aan God dink aan 'n bonatuurlike wêreld wat eintlik 'n beter wêreld is en dat ons eintlik maar net daartoe wil ontsnap nie. Interessant is in 190 van die liedboek Grote God aan U die eer sing ons in die tweede vers skoon is die aarde, mooi is die aarde, dit het min waarde. In die liedboek is het wyslik verander na mooi is die aarde en dit het groot waarde. Die fisiese wêreld waarin ons lewe is nie 'n hindernis nie. Dit is nie 'n skeiding nie. Dit is 'n brug waaroor ek na my God toe stap. Dit is die wêreld waarin God reeds lewe en daarom is ons as gelowiges nie bedoel om te vlug uit hierdie wêreld uit nie. Of daai refleksie aksie, daai dierlike reaksie van vlug of veg of vrees nie. Mense reageer verskillend en ek dink ons as gelowiges ook. Sommige van ons vlug, ons ontvlug, ons wil niks weet nie, ons hoor niks nie, ons sien niks nie, ons sien niks raak nie, ek bekommer my ook nie oor self nie, ek maak myself soveel as moontlik in 'n kokon toe sodat dit nie aan die wêreld hoef te raak nie, sodat ek knus en veilig kan lewe in my kokon. So dis die gene wat half vlug. Dan is daar die wat veg, in konflik gaan met die wêreld. Alles is verkeerd, hulle beklei oor alles en hulle sien die gevaar in alles raak. Hulle is op die verdediging oor alles. Hulle staan reg om te kritiseer, nou dis die vegters. Dan is daar die wat vries. Hulle wat niks doen nie. Dit is alright. Ga maar net met die sterkste stroom. Ons het die regtige mening nie. Ons voel nie sterk oor enige iets nie. Hulle weerspiel ook maar eintlik net hulle omgewing. Hulle het die wag en die kykhouding. Kom ons kyk maar wat gebeur. Kom ons kyk maar wat maak Ramaphosa en Malema. Kom ons kyk maar wat maak die rand in Eskom en Ismael. Kom ons kyk maar, kom ons staan buite dit, kom ons konformeer en ons gaan maar net saam met die stroom. Nie een van hierdie reaksies, dink ek, help ons wêreld regtig nie. Nie een van hierdie reaksies is kerklik nie, is christelik nie, is geloof nie. Ek dink nie dis hoe Christus wil hê ons moet lewe nie. Ons het katalysators nodig. Mense, Christene, wat hierdie wêreld substansieel kan transformeer. Mense wat nie wag dat ander mense die skuwe maak nie, maar wat moue oprol verantwoordelikheid begin neem. En dis die tipe mens waarvoor Petrus hier skryf. Sy brief is eintlik gerig aan die kokon mense en die konflik mense en die konformeer mense en die wat vlug. Dis gerig aan elkeen van ons. Maar Petrus kom soek katalysators. Ek en jy kan nie die koninkryk van God laat kom nie. Ons bid mos nou juis soos die Here ons geleer het, laat U koninkryk kom. Dis hy wat die koninkryk moet laat kom. Dis in sy hande. Ek
en jij kan nader beweeg aan hierdie koninkryk. Ons kan die getuy laat inkom, maar die getuy kom in op sy eie tyd. Ek en jy kan so lang strand toe stap. Ons kan afstap na die water toe, na die inkomende getuy toe. Ons kan dit tegemoet stap. Maar het kan laat voel dat het vinniger gebeur. Petrus wat sê dat ons ernstig moet verlang na die koninkryk van God. Dit moet verhaas. Ons kan nie Godse plan verhaas nie. Ons kan nie net om aanjaag. Ons moet daartoe stap op 'n manier waar het kan laat voel of die getuie vinniger inkom omdat ek reeds daar is. Omdat die afstand tussen myself en die komende koninkryk kleiner is. Die tydsberekening van die koninkryk is God se verantwoordelikheid alleen. Maar ek kan so lank soontoe begin draai. Ek kan my oriënteer op die koninkryk van God en in die rigting van die koninkryk begin stap. Nou deur na die koninkryk van God toe te stap, kan ek ook natuurlik weg van my eie koninkryk afstap. Weg van vals profete wat met hulle voorspellings en goedkoop antwoorde mense se wil laat kyk. Ek stap weg van die spotters wat sê daar is niks. Nie mense wat sê God is hier daar nie en jy wag vir niet. Mense sou dink wanneer die gelowiges bemoedig word en weet dat die dag van God gaan kom, dat hulle amper weer eens sal vries. Dat hulle amper op hold gaan sit. Wagtend op hierdie wederkoms wat gaan plaasvind. Petrus se gevolgtrekking is anders. As het so is, hoe moet het dan wees? Hoe moet jylle deur God aangetref word? Jylle moet seker maak dat jylle deur God aangetref sal word aan die werk, en nou raak het moeilik, vir geregtigheid, sonder blaam en in vrede. Dis eintlik wonderlik, want wanneer God naby aan mense kom, die eerste reaksie is dikwels vrees. Die engel wat kom by Maria, wanneer die engel kom by Elisabeth, wanneer die engel aan die herders verskyn, is daar altyd 'n groot skrik. Maar dan sê die engel en God altyd, moenie bang wees. En dan word vrees vrede. Dan word jy gevul met blydskap, met vreugde en vrede. Selfs ook na Jesus se opstanding, wanneer hy aan sy verskrikte disippels verskyn. Sy woorde vir hulle, wanneer hulle in vrees en bewing sit, vrede vir julle. Nou, natuurlik, om in vrede aangetref te word, beteken dit ook dat ek vrede met myself moet hê, dat ek vrede met hulle rondom my moet hê, en dat ek vrede in ons wêreld nastreef. Vrede. Nou, om in vrede gevind te word, beteken om gevind te word in die voorste linies van hulle wat werk vir vrede, wat werk vir versoening, en wat werk vir geregtigheid. Anton Rupert het eenmaal gesê, as jou buurman nie eet nie, kan jy nie slaap nie. Nou, ek hoop net nie, dis so nie, want dan gaan hy jou goedkom vat nie. Ek hoop dit beteken ook, want dan is daar mos iets verkeerd in die wêreld. Dan is daar ongeregtigheid, dan is daar nie vrede nie. Dan strook die wêreld om my, mos nie met die komende koninkryk van God, dan is ons mos nie besig om te stap in die rigting van die koninkryk wat na ons toe kom nie. Dan word my taak na daardie komende koninkryk van God. Ons wag vir God. Maar ons is nie rustelose wagters. Ons wag net nie, ons verwag dat iets gebore sal word, dat God sal kom. Ek dink wanneer ons regtig aangeraak word deur die Here se liefde en sy geduld, deur hoe hy voordeel toelaat vir my sodat ek ook kan groei en ontwikkel, meer deur sy genade in beslag geneem kan word,
As ons daaraan dink, as ons aan sy liefde dring, wat hom krip toe drijf, en ook die kruis toe hy drijf, dan gebeur verstommende nuwe dinge in mense se lewens. 'N baba is gebore in 1850 in 'n myndorpie in Roaring naby Sacramento in Kalifornië. Die ma was die enigste vrou in die kamp gewees en sy het gesterf met die geboorte van hierdie kind. Nou, jy kan nou vir jyself dink in 'n mynkamp met 'n klomp ruwe myners, is hier 'n pasgebore babietjie. Met niemand om vir hierdie babietjie te sorg nie. Nou, hierdie rowwe myners besluit, as niemand anders vir hierdie babietjie gaan sorg nie, gaan hulle dit maar doen. Hulle het 'n ou houtboks wat hulle ingerig het as 'n wiegie, maar op 'n stadium het hulle gevoel, dis mos nou nie eintlik heeltemal reg nie, dat so 'n pragtige babietjie in so 'n lelike houtboks moet lê nie. Hulle sit toe al hulle geld by mekaar, hulle ry Sacramento toe en koop toe vir die kind 'n rooshout wiegie. Toe hulle die babietjie neerlê in hierdie rooshout wiegie, toe voel iets weer nie reg nie, want hulle sien hoe vuil is die kind se klere. Terug ry hulle dorp toe, nuwe baba klere en toe hulle die baba klere aan het in die wiegie, voel hulle maar maggies. Die plek is dan bietjie vuil hier waar ons werk. En bly. Kyk hoe lyk die mure. Die verf dop af. Hulle begin die kamer waarin die babietjie neergelê word verf. Hulle was die vensters, verf die mure binne, buite, vee moppie vloere, kragtig, pragtige kamer. Maar die arme kind kon nie slaap nie, want het jy nou al die spulmyners by mekaar gesien, hulle raas. Die kind het rus nodig. So het die myners begin stil raak. Hulle het nie meer 5 partytjies in die laat nag gehou nie, want die baba en hulle naam vir hierdie baba was geluk. Geluk moet slaap. Nou in die somer van 51 jaar later het hulle die baba begin saamneem na die riviere toe waar hulle gemyn het. Maar dit was ook mos nie 'n plek vir 'n baba nie, hulle het maar begin blomme plant, onder die akkerbome, skadiebome waar die kind in die oggende gelê het. Die mans het ook begin dink as ons vir so babietjie sorg, kan hulle daarom ook nie lyk soos wat hulle lyk nie. En hulle begin beter aantrek om in die oggende daarom te skeer, die gesigte en die hande skoon te hou. Alles oor 'n kind. 'N merkwaardige storie van hoe 'n baba 'n ruwe mynkamp in 'n plek van veranderde mense kom transformeer het. Daar was nog so baba. En dis wat gebeur wanneer ons die koms van Christus in ons lewens begin uitleef. 'N kind van Bethlehem, historiese feit. En ook wanneer ons hom verwag aan die einde van die tyd en ook in elke dag in ons lewens begin verwag. Kom herinner Advent ons daaraan dat God kom in Bethlehem aan die einde van die tyd en elke dag. Advent leer ons om te verwag eerder as om net te wag. Maar dit vir ons elkeen van ons ook verander. Verander tot op die punt dat ons ook bereid is om ons gedagtes, ons denke, ons gevoelens, ons lewens, ons gedrag in te rig op hierdie nuwe realiteit wat ons op ons lewens verwag. Martin Luther, julle het al die naam gehoor, sê, as Christus môre kom, sal ek vandag nog 'n appelboompie plant. Ach, as Christus kom, en ek verwag dit, gaan dit my nie passief maak vandag nie. Ek gaan my appelboompie plant, al weet ek dat ek dalk aan die einde daarvan nie die boompie gaan sien bloei nie, maar ek gaan die boompie plant. Christus sal my aan die werk vind vir vrede, vir geregtigheid. Hy sal my in vrede vind wanneer hy kom. Nou, iemand het geskat dat ons
elkeen so gemiddeld 60.000 gedagtes elke dag het, en die hartseer nuus daarvan is dat 95% van hierdie gedagtes dieselfde is as die vorige dag se gedagtes. Die ander hartseer nuus is dat 85% van hierdie gedagtes is negatiewe gedagtes. Nou goed, ek dink die koms van Christus in ons lewens moet dit verander. As ons nie by hierdie gedagte wêreld van ons kan begin en dit verander nie, hoe gaan ons maak dat ons emosies en ons gedrag daar rondom sal verander? Nou, George Bernard Shaw is 'n baie mooi aanhaling, ek sal hom, Janneke sal hom vir ons op Facebook ook sit na die tyd. Hy skryf dat sy gedagte wêreld is so verander dat hy besluit het om 'n positiewe stem in hierdie wêreld te wees. Nou, dis nou Brits, maar hier gaan ons. This is a true joy in life, being used for a purpose recognized by yourself as a mighty one. Being a force of nature, instead of feverish, selfish little clot of alignments and grievances, complaining that the world will not devote itself to making you happy. I want to be thoroughly used up when I die. For the harder I work, the more I love. I rejoice in life for its own sake. Life is no brief candle to me. It's a sort of splendid torch which I've got a hold of for the moment, and I want to make it burn as brightly as possible before handing it on to future generations. Advent dwing ons om aktief te raak, om soos God te raak, om voordeel te begin toelaat. Begin kyk wat kan ontwikkel en daarvoor te werk. Mag ons genadige mense wees, wat nooit die vlekie te vinnig blaas nie. Mag ons die soort van verbeelding hê wat God gehad het toe hy sy wêreld geskep het, en wat hy steeds het as hy elke dag in ons lewens skep. Mag ons dit so verbeel dat ons gedagtes, dat ons emosies en dat ons dade in lyn daarmee kan kom. En mag wanneer hy kom, hy ons in vrede vind aan die voorpunt van die linies van versoening en geregtigheid. Kom ons bid saam. Here God, maak ons gereed vir die koms. Soos ons in hierdie tyd daaraan dink, maak ons harte, ons emosies, ons gedagtes gereed. Laat ons U verwag elke dag. Laat het ons gedagte wêreld verander. Verlos ons van gister se gedagtes, van negatiewe gedagtes, en maak ons mense wat ons in beeld hoe die koninkryk kan lyk. Laat ons daarvoor staan. Leer ons geloof vir die liefde vir U, maar 'n lewe van vrede waar ons nader staan aan die koninkryk van U wat op pad is. Amen. Daai, dankie daarvoor. Vriende, as ons vinnig loer na die afkondigings vir die week, ek wil sommer hier op die punt begin. Hier is ons diep en ver projek. Baie dankie vir die melk en al die items wat geborg word. Môreoggend is ons weer aan. Baie dankie nou al vir die pakkers, Hannetjie, Ina, Maddie, Gert, Julie, Krishna, Christine, Brenda en Louise wat ons help môreoggend. Ons aankope en ons pak nou vir die laaste keer vir Desember vir die jaar. Hierso in hierdie maandjie asseblief 16 dae van aktivisme. Thursdays in Black. Draai jy hierdie borspeld om op te staan vir enige vorme van geweld veral teen vrouens, en ons dra dit skaamteloos, en op donderdag draai dan swart hemp en jy het hierdie ding aan, en ja, asseblief kom al vir julle, dis gratis. Deel sommer uit vir mense. Hierso ook net die Kersfeesballe. As jy ons Kersfees boom wil help mooi maak, jy kan hom kreatief raak, jy kan hom verf, jy kan wat ook al doen, en dan gaan ons dit volgende Sondag hier aansit, en dit is dan ook dan nou sommer lekker opbou
vir volgende sondagse kersangdienst. So julle is verskriklik welkom, ons gaan lekker net een kersangdienst sê, klomp liedere sing, die ou goeie kersliedere en net die jaar so afsluit. As ons verder net loer, as die Here dit jou op die hart druk, om betrokke met ons te raak, met die tienerbediening, vooral by Janneke, met ons oggenddienste. Kontak asseblief vir Janneke. Ons het leiers nodig, verseker. Soos julle kan sien, moet die kerk weer, ons moet nou weer hierdie engine aan die gang kry, nee? Ons moet nou weer, so hoe dit werk is, ons beplan hard vir 2021. As COVID-19 weer toeslaan, dan het ons die online systeem. Ons gaan het communikeer, punt 3 en punt 4, ons het altijd een goeie rugsteenplan. So dit is hoe ons denk, maar ons beplan hard vir 2021, wat beteken as een plan, wat beteken ons gaan spanne hee, ons gaan mense nodig hee, maandag aand besin ons aan Frederik Maree, verder die gemeenteraad, oor die roeping van Toringkerk, ons is een groep mense wat morgen aand saamkom, so asseblief, as die Here dit op jou hart druk, ons het jou hulp nodig, om betrokke te wees by ons kinders, so volgende jaar is die plan ook, as julle terugkom aan, preek ons goeie gewoontes. Laat ons weer sommer sondag weer goeie gewoonte maak. Nee, nie die wijnplaas waar ons nou ander gewoontes leer leef het. So, dit is ons plan vir volgende jaar, ons beplan hard. En bid asseblief wel oor as jy betrokke wil raak. Baie, baie dankie vir ons pakkies vir Danny's Juniors. Ons het 200 pakkies al te saam vastgemaak en ons wil vir julle baie dankie sê. Van het is, het ons 80 volgemaak uit die gemeente uit en dit is vir ons wonderlik, Johan. Ons gaan julle volgende week groet. Is dit reg? DV preek ek, dit kan ook verander. So, kom ons kyk, maar ek preek ook, so, dan groet ons vir julle, is dit reg? Ons, Johan, hulle, ons verloor julle nie, maar ons is saam met julle bly, hulle verhuis lange baan toe. Johanna in haar wesigheid, sy die naweek verjaar, Vrydag, baie geluk vir haar, iets baie mooi geskryf vir haar. Lees asseblief die gesonde gedagtes deur, verskriklik een mooi stukkie, en dan net daar so is die laaste bykie vir die jaar. 13 December, ons kersangdienst, 18:30, die kersdienst, 8:00 die ochend, 25 December, die nieuwejaarsdienst, is nou 6:00, en dan weer die welkom terug, 31 januari. Mag julle wonderlike week hee, dit is so een mooi dag, ek hoop ek kan nou in Tafelberg kom of iets, so ek hoop julle braai of julle keier of iets, en weer eens geluk met die doop, ook vir julle as familie, en Joa, julle daar achter, voorig, laat die kersie brand. Dat is hy. Ons gaan afsluit met Stille Nag. Kom ons staan en ons sluit af. Stella.
die eerste gehoor. Juich die Redder en Zahar, juich die Redder en Zahar. Stille nacht, heilige nacht, Heer geboren voor ons, Heer geboren voor ons. Als dit nie mooi was en jy nie nou hoendervleis het dit nie, moet jy asseblief by 'n dokter uitkom. Ontvang die seën van die Here. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Die Heer zit en beskerm jou, die Heer verhoor jou gebede. Vrede vir jou, vrede vir jou, vrede vir jou veral.